mijn naam is Ine. Tussen mij en mijn dochter Esther. Ik was 8 kinders met ons gezond. En financieel zitten we een beetje. Want schoolgelden en huizen en alles is een beetje duur. Maar mijn dochter doet baie mooi houtwerk. En daarmee helpt ze mij om alle kinders te verzorgen. Ik is baie dankbaar voor Trudy en Macintyre School. Wat die kindertjes hier bij hulle verzorg. Voorheen het dit voor ons een klomp geld gekost om die kinders op school te houden. Maar ons kan nou daar een beetje iets aan doen. So hulle verzorg die kinders baie goed. En baie, hulle leer hulle baie goedjies. En vir Trudy en juffrou Stel sê ek ook baie dankie vir al hierdie mooie sorg wat jy vir ons kinders doen. Okay, my name is Helene. I'm a single mom in Burgersworth. And I'm thankful for Macintyre for everything that they're doing for the kids, feeding them, clothing them, giving them blankets now, and it really, really helps a lot. Thank you for the photos. That was the best. I don't have a photo of my youngest. She's almost 3 and she really looks nice. So thank you. My name is Anna and I'm 4 years old. I'm from the apartheid that I'm from the tennis. And I'm so glad to be here. Ek en my man is al amper 2 jaar uit mekaar uit en ek wil nie my kind verloor om te sê ek kan nie na my kind doen. Ek is baie lief vir ons kommersieel hospitaal in Trudy en ons waardeer regtig wat hulle vir ons doen, vir die kos, vir die klere en alles wat hulle vir ons doen. Ons waardeer het regtig met ons hart uit en ek wil nie rondswerf elke keer nie. En ek blou op oomblik nou by mense en hulle sê ek hoef nie weet hardloop nie, maar mens kan ook nie elke keer sonder geld by iemand bly of kos of iets wat ons mee kan help. En ek is waardeer regtig die sorgkombuis wat hulle vir ons doen en ek is baie lief vir hulle vir 4 jaar nou omdat ek saam met hulle is. Baie dankie. My naam is Estelle Opperman, soos julle weet. Ek wil net vir julle verhaal vertel van hierdie jong meisie, vrou wat hier langs my staan, Michelle. Ek het een moer by my huis uitgekom en ek het hierdie Michelle gesien met haar 2 sissies op pad skool toe. Michelle was in graad 1 gewees. So doen het hulle elke dag by my aangeklop en vir my gewag en ek het vir hulle water gegee in 'n bottel dat hulle in die aand kan water hê om te drink. So het ek betrokke geraak met hulle en my ma en my pa wat tans oorlede is, het ons vir hulle begin sorg uit hulle huis uit. En hulle het groot meisies geword. En ek wil net ook vir julle sê dat mense daar buite is om asseblief na haar verhaal te luister vandag en julle harte oop te maak om ook vir haar te help, want ek ken hierdie seer van hierdie gesin. En dit is nie vir my baie aangenaam om te hoor wat ook vandag met haar gebeur het nie. Michelle, vertel vir die mense uit jou hart uit wat gaan aan en as daar iemand daar buite is wat hierdie gesin kan help asseblief, want dit is nie vir hierdie ma lekker om elke nag rond te hardloop om te wonder waar gaan sy nog en haar kind slaap nie. Michelle, ons het eers by my ma en pa gebly. Toe was sy nog 'n babietjie, toe was sy 3 maande oud. Toe skuif ons uit. Toe gaan ons na 88 Burger toe, koop ons 'n huis, toe verhuur ons hom uit. En toe koop ons 'n karavaan, toe bly ons in ons eie yard. En toe soek ons 'n staanplek, toe kry ons een by sy seun. Maar die sement goed werk jy uit daarson en toe gister toe ons weer uitval gehad, toe sê hulle ons moet krag uithaal en ons het vandag die karavaan uithaal. So ek weet nie wat gaan dit maak nie. En Yvonne is in Macintyre kleuterskool. Ons waardeer baie wat aan die Trudy en Tannie Stel doen vir hulle. Maar ek weet jy wat gerus maak om tren die staanplek vandag nie. Ons moet vandag 'n staanplekkie gaan soek.